Toe ek nou op college is, toe een van die vakke wat ek toe nou besluit ek wil vat is LO, en dit is nou letterlik soos in die ou dae liggaamlike opvoeding. Deesdae is LO mos lewensoriëntering, so dis heeltemal iets anders. Nou toe ons nog LO gehad het, so het ek toe nou besluit ek gaan nou vir LO studeer, want ek was mos nou 'n sportman gewees en jy weet, en ek het die dinge gedoen, ek het gepresteer en dit was my lekker gewees. En so neem ek toe nou LO. Nou ons LO onderwyser was 'n baie, baie geliefde onderwyser, meneer De Beer. Maar ons het gepraat van ore en hy het geweet almal praat van ore en hy was heeltemal, weet, geen probleem daarmee gehad nie. Hy was 'n ou wat baie bok vir sport ook was, maar hy was 'n ou wat niks het hom geaffekteer nie. Jy ken mos daai ouens wat so 'n straight face is, soos hulle sê. Jy kan maak wat jy wil. Jy gaan nie vir hom afsit nie. Jy gaan nie vir hom pla nie. Hy's gefokus op dit wat hy moet doen en hy toon ook nie emosies nie. En dit was nou so 'n keer wat ons toe aan die einde van die eerste jaar wat ons nou LO eksamen doen. En dis nou soos jy daar op die Olimpiese spele sien waar die mans nou op die dwarsbalk waar hulle so in die rondte swaai en natuurlik die ringe en dan natuurlik die donkie, daai goed is. Nou ons moes ook nou sulke goed, is nou deel van ons eksamen gewees. En so het ons nou weke voor die tyd het ons spesiale oefensessies gehad om nou te oefen vir die praktiese eksamen. En ek moet vir jou sê, ek het nou nie 'n talent gehad vir daai goed nie. Die rekke, die dwarsbalk en die donkie was beslis nie my sterkpunt nie. Ek kon dan bo die een dwars tafel kon ek dan spring op 'n sekere manier, maar dit was ook maar gesukkel geweest, jy weet, ek moes maar my balans hou. Partykeer het ek vooroor geval. Gelukkig het ons dan op hierdie sagte kussings het ons dan geval en dan nie seer gekry nie, en of hierdie sagte matte, opgestopte matte. En so is dit nou dat ons oefen nou, maar wie nou swaai jy so om daai dwarsbalke, jou hande het blaase gevorm van dit. So het ons nou gesien, maar hierdie storie gaan nie werk nie. Toe kry ons daar iemand wat so spesiale velletjies maak, as jy nie jou verbeelding kan gebruik, dat haak nou so by jou vingers in, en dan gaan hy nou so oor jou plat hand, en dan haak hy nou by jou gewrig in. So nou kan jy aan die dwarsbalk vat, en jy hoef nie met jou, in jou vel, jy kry nie blaase nie. So toe kon jy dan nou lekker oefen. Nou ja, soos ek sê, ek was nie baie goed daarmee en ek het baie gesukkel en partykeer het ek dit dan so op 'n manier reg gekry, maar nou moet jy goed doen, want jy kry punte in eksamen en jy moet die goed slaag, anders het jy moeilikheid, anders dan gaan moet jy volgende jaar mos nou die vak herhaal of wat ook al die slaag vereistes nou ook was. En so hou ons nou die slageksamen. En nou voel 'n ou daarom, ja, nee, ek kan aan my dinge kans gee, want ons het dan baie hard geoefen en die ouens is baie, weet wat nou goed was, het ons nou gehelp en al die goed. So 'n bietjie van die goed, die goed dan so min of meer reg gekry, maar netjies, weet, dan dink ek, doen 'n mooi waarwiel of 'n mooi, weet, vooroorslag of so iets, en dan sê die ouens vir my, nee, dit is glad nie so mooi gewees nie, maar mooi man, jy het dit reg gekry ten minste. Ek gaan nou nie goeie punt kry daarvoor nie, maar jy het dit reg gekry, so dis al 'n punt werd. So het ons nou aan die, is ons nou die keer, is ons daar op die rekke, of die ringe. Nou jy ken die ringe, die ouens hang mos so in die ringe, en dan swaai hulle, en dan hou hulle hulle arm so dwars, ek weet nie hoe hulle dit kan ry nie, so horisontaal, gelyk met die vloer en die spits sy tone na onder. Hoe hulle dit reg kry, gaan weet net daai man alleen. Maar jy sien dit mos nou op die Olimpiese spele, en hulle draai in die ronde, en hulle hang, en weet hulle, wat van die wonderste ding is, is daai wat hulle so in die hoek van 90 grade maak met sy lyf en sy bene, en as die bene nog gesplit, en dan staan daar ou, dan is hy solied, dan staan hy so, en dan, daarna sal hy nou 'n vooroorrol doen, of 'n agteroorrol, en dan sal hy in die lug inspring, en dan sal hy perfek netjies op sy voete land. As jy, maar kyk gerus as die Olimpiese spele weer kom, ek dink is ook al volgende jaar, as ek praat nou in 'n korreksie, of 'n jaar daarna, maak nie saak nie, maar nietemin, so het ek het ook toe nou gedoen, maar och, dit was 'n gesukkel. Maar ek het dan so op 'n manier, baie lelik, jy weet, en ook nie reg nie, maar ek het daarom geslaag, en so waar is die manne, was so bly dat ek het deurgekom het, hulle het glad vir my hande geklap. Ek weet dit was maar 'n swak punt geweest, maar ek het dit dan gemaak. Nou toe sit nou hierdie vriend van ons, nou, hy was nou, en ek nog so 'n entjie, ek dink hy was so eers bietjie effens meer gesukkel as ek. Ons het nou albei baie gesukkel, ons het mekaar maar so bemoedig. Ek dink ons was die hier onderkant van die klas as dit kom by die gimnastiek dinge. En die moet hy nou die ringe moet hy nou doen. Nou wat hy nou moes doen is, wat ons nou almal moes doen, jy het nou 'n trek of twee gehad, en dan moes jy nou netjies hang, en dan moes jy nou agteroorrol doen, agteroor, en dan moes jy nou land op jou voete. En so maak hy nou gereed vir die, nou hang hy nou, weet, in die ringe. En hy gaan toe nou met moeite, weet, hy swaai homself soos jy nou op 'n swing, swaai jy nou vir jou, totdat jy nou momentum het, en dan swaai jy nou jou bene oor jou kop, weet, jy is nou op jou rugkant, hy swaai nou oor jou, en dan moet jy omgaan, totdat jou, weet, amper jou, wat sê, jou skouer is uit gewrig het, soos jy nou omgedraai het, nou, en dan sodra jy nou voete eerste onder is, dan moet jy nou los, en dan moet jy netjies op jou voete land. En so het probeer hy dit toe ook nou. En toe hy nou so oor sy kop swaai, en sy voete is aan daai kant, toe het hy nie die moed om die ringe te los nie. Nou hang hy, nou kan jy verstaan hoe ongemaklik is dit, weet, hy hang nou, maar hy hang nou kop onder, want hy kon nie heeltemal omkom nie, bene is bo, kop is onder, en nou weet hy nie wat te maak nie. Nou kyk ons almal, nou is het doodstil daar, nou kyk ons vir Ore, nou kyk ons vir Frank, en ons kyk, nou wat gaan nou gebeur, ons nou kyk, wat gaan nou met die storie gebeur, en so hang hy, en hy weet ook nie wat moet doen nie, en ons raak nou later bekommerd oor die storie, maar ek kyk so vir meneer Ore, ek sien hy sit, ek kyk die storie so, maar hy knip nie 'n oogie man, nie 'n oogie, dit was sy styl gewees, niemand kon dit regkry, om, as hy daar van die swembad sy hoë brug, hoë brande, weet, afduik, plank afgespring het, dan het in die ou sleg geval, of weet op sy maag, of hy vat 'n bietjie lank om uit te kom, maar hy knip nie 'n oogie, daar is niks aan hom wat hom pla nie, hy was vas gewees, en dit is toe die keer, wat ek nou vir hom kyk, sien ek, maar hier is nou ernstige storie in die gang, my vriend, hy gaan dit nou nie, hy weet nou nie wat om te maak nie, want as hy los, dan gaan hy op sy kop val, en dan gaan hy baie seer kry, nou hang hy, nou kyk ons vir hom, en dan kyk ons vir Ore, maar ons moet nou kyk of Ore nou iets sê, manne gaan help daar vir hom, maar hy sê niks, hy wag, jy kan nie, soos ek sê, hy knip jou oogie, en ons vriend, hy hang nou daar, en dit is later seker 2 minute, maar jy weet, dit voel soos 'n ewigheid, in die volgende oomblik toe besef hy nou, maar hy sal nou iets moet doen, hy kan nie verder so hang nie, en die Ore sê ook nou niks nie, hy kyk na die storie so, hy moet net die punt gee, hy moet nou, hy sit met sy pen in sy hand gereed om die punt te gee, en die volgende oomblik toe besluit ons vriend, maar hy gaan nou maar die stokke moet los, die ringe moet los, en dan nou probeer om die situasie te beredder, deur dan sy bene op te bring, oor te bring, dat hy op sy voete kan land, maar hoe wee, jy kan nou self nou indink wat toe gebeur het, toe hy nou daai ringe los, toe is dit reguit kop eerste, na die, gelukkig nog een van hierdie plat opgestopte maatjies, kop eerste, en hy land, maar hy dan so sy, weet sy kop so ewe in die pad gekry, hy seker meer op sy skouer geland, maar gaan vir jou sê, dis 'n harde slag, jy kan sien, toe hy val, toe sluk almal so 'n suk van verligting, maar toe hy die grond tref, ek kyk toe gelukkig vir meneer Ore, niemand anders het dit gesien nie, en toe meneer Ore, toe dit gebeur, die volgende oomblik, toe staan hy net so op in sy stoel, dit seker net so 10 centimeter, en nou, hy is nou ou wat, hy, daar is nou, hy staan nie op nie, hy knip die oogie, maar hy staan so vinnig, hy kan sien, hy het hom vreeslik geskrik, hy staan so vir 10 centimeter op, woeps, gaan sit hy weer dadelik, en hy kyk vlug as iemand gesien, hy sien ek het hom gesien, maar hy sê niks, in die volgende oomblik, toe sien ek, daar skryf hy vir Frank 'n punt, en hy sê, manne gaan kyk asof hy alright is, en toe gaan ons so storm so toe, en ja, ons kon hom toe nou daar lawe, en toe is alles dan nou weer beter, en alles is dan oké, maar ai, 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 was dit dan maar ver, maar die beste vir my was, toe ek kon sien, selfs hy, wat so gehard is, en wat nie emosie toon met sulke tipe dinge, selfs hy staan toe vir 10 centimeter op, en net so vinnig gaan sit hy dit weer, en maak asof niks gebeur het nie.